Dit is nou ons nieuwe hak dat ons gebruik om die lorries mee uit te sleep. Dan kom jy achter toe en dan hak jy net aan die lorry. Skuif die latch daar boe toe. Heeltemal hydraulies, niemand hoef uit te klim nie. Kyk daar, safety pool. Dan trek jy nou die lorries uit. Waar sit jou? Gelei, dan gaat het laat bij!